Alec. Dat is hy. Alec, goeiemôre. Dit is Gilomie so van Wat So Wat. Ek hoop dit gaan goed met jou. En wat bly jy bly by die huis. Weet jy man, vertel gou vinnig vir my en jy weet hierdie ding kom bediening goeders doen is om mense te help al in die lockdown periode om blootstelling vir hulle besighede en dienste of produkte te gee. So vertel gou vir my en ons kykers, wat is dit wat jy doen en wie verteenwoordig jy en wat se diens lewer jy? Oh, ek is 'n finansiële adviseur. Ek is onafhanklik. Ek werk vir Efficient Wealth. So ek is nie gebind aan 'n versekeraar nie. Ek gee finansiële advies vir 'n lewe. Ek fokus op jou risikodekking, jou lewensversekerings, disability siektedekking. Ek doen korttermyn en besigheidsversekering. So ek bied die hele spektrum en dis wat Efficient my in staat stel te doen. So enige iets wat jy nodig het wat finansiële advies betref of produkte, ek doen dit alles. Fantasties. OK, en hoekom het jy besluit om vir jouself te werk? Ek meen daar's vele ander werke wat 'n ou kan gaan doen, maar obviously moet daar 'n tipe van 'n entrepreneur binne in jou ergens wegkruip wat soggens dalk wens, wat vinniger wakker spring is jy. Maar hoekom het jy besluit om vir jouself te werk? Wel, ek het seker maar een of ander onderliggende probleme te sorg hier, want ek wil nie vir 'n baas werk nie. Maar ek het vir baie lang tyd vir 'n groot versekeraar gewerk waar ek natuurlik onder 'n bestuurder gewerk het. En ja, hulle gee mense ook vrye deels, maar ek het besluit om onafhanklik te gaan vir die groot rede. Een ding is om nie te moet verantwoording doen en vir 'n baas te verduidelik wat jy doen nie. En die tweede ding was ek wou my produkreeks wou kan uitbrei. Ek wil vir 'n kliënt advies kan gee en nie net 'n produk aanbeveel nie. So omdat ek nou nog afhanklik is, kan ek enige produk aanbied en ek fokus dit rondom die kliënt. Dit het niks te doen met die versekeraar nie. So ek kyk eers wat die kliënt se behoefte is en dan kan ek 'n produk aanbeveel. Waar as jy vir een persoon werk, kan jy dit ongelukkig doen en jy moet hulle produk verkoop. So ja, dit is my groot ding. Ou okay, sê gou vir my, wat se ondervinding het jy? Die rede hoekom ek dit vir jou vra is obviously mense wat hierna kyk, wat dalk van jou dienste gebruik gemaak. Jy weet daar's so baie finansiële raadgewers. Hoekom moet hulle vir jou gebruik? Wel, dis 'n baie moeilike vraag om te antwoord, maar ek doen dit nou al vir 12 jaar, so ek het dan redelike ervaring, sou ek sê. Ek het baie jonk begin, so ek moes baie hard werk in die begin om mense te kry om my te vertrou. En ek het deur dit baie goeie verhoudinge opgebou. My praktyk funksioneer slegs op verwysings. So al my kliënte wat ek het, is deur iemand al verwys. En ek bou baie close relationships met my kliënte. Baie van my kliënte se kinders wat ek toe ek hulle begin diens het, hulle kinders is nou al kliënte van my. So ek wil sê ek probeer my bes om daai persoonlike verhouding te gee, laat dit nie net altyd oor advies gaan en oor produkte gaan nie. En ek dink dit is maar wat dis dalk hoekom ek floreer op die stadium. Dis dalk hoekom ek nog verwysings kry. Is daai bietjie persoonlike aandag. Dit maak die verskil. Moenie altyd net oor werk gaan nie. Dit moet nie altyd net oor polisse gaan nie. Dit moet dalk bietjie baie keer net gaan oor die persoon. So ja. Ek hoop dit beantwoord die vraag. Ja, ek dink die kykers gaan hou van so 'n tipe antwoord. Okay, hoor gou so. Hier kom nou so 'n bietjie van 'n curveball in. As jy R100 het, nê? Nee, ek vergeet nou dat dit nou lockdown is, maar jy het R100 in jou hand. En jy moet vanaand R1000 op die tafel neersit. Wat gaan jy doen? Okay, ja, dit is 'n curveball. Aandele, vinnigste. Koop vinnige aandeel, doen 'n koppie, ek verkoop 'n vinnige aandeel en ek sal vanaand, weet of ek vir jou R1000 kan gaan gee nie, maar ek gaan dalk vir jou iets kan wys. En jy sê nou buite lockdown. Nou in lockdown is die regte tyd om dit actually te doen. So jy kan nou goeie geld maak in 'n dag. Fantasties. Luister man, hoorie, ons is nou feitlik heeltemal klaar. Baie dankie vir jou tyd. Net laastens, as mense van jou dienste wil gebruik maak, waar kan hulle vir jou kontak en hoe kan hulle van jou te hore kom? Die maklikste manier, dink ek, gaan op my, ek het 'n Facebook page, Alec Vermeulen Efficient Wealth. So hulle kan al my kontak besonder advies soek en met entrepreneurs wil praat, en as jy dalk self 'n entrepreneur is wat dalk jou diens of besigheid wil bemark, kontak my gerus, ek sal met jou praat so wat ek nou met jou praat, en dan sien ek julle hopelik weer môre met nog 'n amazing onderhoud. Lekker bly, dankie Alec, chat gou weer. Lekker, tot dan. Bye. Bye.